Die hemel vir julle. Vir elke ene. Hy moet sy pad self uitsoek. En hulle sê aan my moeder vandag. My ma, ek dink u het die volle wapenrusting aan vandag. U het besluit geneem om 'n volle biddende mamma te wees. 'n Biddende mamma te wees. Ek dink die boodskap het ons gister geleer van 'n gordyn. Hy sê 'n ware mamma. 'n Mamma wat moet geëer word. Hy moet nie loop en praat in die straat nie. Hy moet die gordyn toemaak. En agter die gordyn moet Hey! Juffrou Jesus. So wees seker. Jesus. Dan wil ek aan my moeder sê, my ma, ek is bly vir u vanmiddag. Omdat u besluit het om die volle wapenrusting aan te trek. En weet ons, ons ken hierdie pad is nie maklik nie. Er is struikelblokke. Ek dink dit is nie maklik om die Here te dien. Maar ons het nie 'n keuse nie. Want sonder die Here, dan is ons ook niks nie. So ons moet net die Here trek. So ek dink my ma, u moet 'n volle wapen, 'n volle wat u moeder is. U moet elke donderdag in die biddenis. En ek dink dit is baie belangrik Belangrik maar. om gehoorsaam te is aan ons leiers. Ek dink ons moet nederig is met ons leiers. Dit is al wat ek aan my moeder sê vanmiddag. Wees maar sterk op hierdie pad. Maar Jacobs, ek dink jy was bly. Jy was excited. Hi man. Jy kon nie wag nie. Jy het elke dag het jy na my toe gekom. En my ma G, weet jy, ek kan nie wag nie om my kleed aan te sit nie. Jy was nog donderdag laaste by my. Toe sê jy ook, ma G, wanneer? Jy bly my vrou, hoe laat begin die kerk Saterdag? Hoe laat gaan ons aan vir die Saterdag? Ek dink jy is 'n gewillige man. Ek dink as jy vir ons die boodskap gee in die kerk in. Ek dink een Sondag moet jy ons leer in die kerk in. Ek dink jy is nie 'n mamma wat preek nie. Jy gee ons lering as jy daar voor staan. As jy daar voor staan een Sondag, dink ek jy moet Psalm 100 uithaal. Jy sê as 'n oproep om God te prys. Jy sê as moet jy voor die Here oor ganse aarde. Jy sê as moet die Here dien met blydskap. Vanmiddag as jy hier my ma, ek dink jy die volle wapenrusting aangetrek. Ek dink moenie omkyk nie. Jy moet net voorkyk. Omdat as jy om sal kyk, sal jy verander aan 'n soort. Jy moet net voorkyk my ma. En maak toe jou oë. Toe voor moenie niemand luister nie. Want die pad is nie maklik nie. Ja. Broetie, jy weet, ek het nie eintlik woorde vir mamma se. Ek weet, julle ken mos nou al die goede. Ja, was mos al aangetrek. Hulle ken mos al die vermanning, mamma. Ek het hierdie dinge ken julle mos. Ek dink mama Mpondo is baie baie moeilike mama. Moeilike mama ja. Sy lag nie met ons aan die wat. Ek dink as 'n ding nie reg is, jy gaan hom nou wil regmaak. So wees sterk my ma. Al wat ek kan vir julle sê. Julle ken mos al op die pad van die evangelie. Ja. Dit is nie lekker nie. Daar is dorings. Maar ons moet net, ons het nie 'n keuse nie. So vir julle het ek regtig, ek het nie woorde nie. Vir elke mam, ek dink ek het mos ook al vir u gekeer. Hy voel verman ek ook vir u. Staan ek ook vir my. Vanmiddag is ek weer hier. U het weer die volle wapenrusting aangetrek. Dit is net vir julle om op te staan en biduur te loop. Omdat ons moet leer mekaar in die biduur in. Ek weet op hierdie pad, daar is maar altyd dinge. En my gang ek weet jy is baie kort gespan. Maar wil ons nie volhard op hierdie pad van die evangelie. Omdat die boodskap my mooi leer. Die Here sê dan, as jy jou hand in die ploeg ingesit het, het jy geen reg om terug te draai nie. Omdat die wêreld jou sal verskeer. Die wêreld sal ons slaan daar buite. So ons moet net in die huis van die Here bly. Ja.